kyk na die memo van die hersiening oor die prysstudie en die saakonderneming. So ek het gesê, hulle moet die volgende grafieke bestudeer en dan die vraag beantwoord. So, die eerste vraag is, wat is die aanvraag teen 'n prys van R6? So nou gaan jy na jou vraag grafiekie toe, dan gaan jy by R6 en dan kyk jy waar is die kolletjie. Dit is by 20 eenhede. Dan, wat is die prys wanneer die aanvraag 10 eenhede is? So tussen 20 en 0 sal 10 wees, so dit is R8 as jy kyk waar die kolletjie is. Vraag 3, hoeveel sal verskaf word teen 'n prys van R8? So nou moet jy kyk na die aanbod grafiek, want dit is hoeveel sal hulle verskaf as die prys soveel is. So dan gaan jy by R8 en dan sien jy hulle sal 100 eenhede verskaf. Vraag 4, wat sal die prys wees as die aanbod 40 eenhede is? Dan is ons bly ons by die aanbod grafiek. Daar is 40 eenhede op die y-as, ag op die x-as. En dan sien jy dit is R4. Dan vra hulle by vraag 5, watter prys sal die verskaffer kan vra as die aanvraag 80 eenhede is? So dan kyk jy by die vraag van die vraag grafiek, want dit is aanvraag, en dan sal jy sien by 80 eenhede sal dit R2 wees. As die verskaffer 10 eenhede wil verkoop, watter prys sou hy kon vra? So, nou kyk jy weer by die aanbod grafiek, dan sal jy sien 10 eenhede, dan sou hy R2 kon vra as hy 10 eenhede wou verkoop. Reg, tot ek julle grafiek vir julle geteken, hoe hy moes lyk. Ek hoop julle almal sin lyk so. En dan moes jy ook met streepies aandui wat die ewewigsprys en hoeveelheid is. So by vraag 2 kon jy dan sê die ewewigsprys is R15 en die ewewigs hoeveelheid is 3 eenhede. Dan moes julle die vraag beantwoord op die volgende uitreiksel. So die eerste vraag was, tot watter sektor behoort telekommunikasie? Dan moes jy gesê die tersiêre sektor. Hol 'n sin aan uit die uitreiksel hierbo wat aandui dat Suid-Afrika nie agter die res van die wêreld is nie. Suid-Afrika word geag om die 4de mees gevorderde telekommunikasie netwerk ter wêreld te hê. Is dit nodig dat die Suid-Afrikaanse ekonomie telekommunikasie verbeter en hoekom sê jy so? Ja, ons moet op hoogte bly van wêreldwye tegnologie. Vraag 4. Hoe weet jy dat daar kompetisie is tussen die verskaffer van cellulaire telefone van Suid-Afrika? Nou, daar is kompetisie want ons 5 groot mededingers in die mark, naamlik Vodacom, MTN, Cell C, Ita en Virgin Mobile. Dan watter cellulaire telefoonverskaffer gebruik die lede van jou gesin? Nou dit kon enige antwoord gewees het, want jy moes jou male gevra het wat se telefoon hulle gebruik. Vraag 6, hoe help 'n cellulaire telefoon jou of jou gesin op 'n daaglikse basis? En jy kon ook enige relevante antwoord daar gegee het. Ons gaan dan nou vandag begin kyk na die funksies van die saakonderneming en dit gaan oor 'n paar lesse gaan, want ons gaan net gedeeltes daarvan doen en met elke les en dan aangaan met die volgende.
So, 'n paar belangrike definisies. Verwerking is 'n reeks aktiwiteite wat op iets uitgevoer word om dit te verander of te beskerm. So, dit is byvoorbeeld aktiwiteite wat op 'n rekenaar verwerk word om te beskerm en veranderinge te maak. Die beperking is om is die hou of versamel van iets vir toekomstige gebruik. So jy berg die data in die rekenaar sodat jy dit in die toekoms weer kan gebruik. Gehalte, dit is die standaard van iets wanneer dit teen ander soortgelyke goed gemeet word. So jy sê nou maar hierdie tekkies is goeie gehalte want dit is jy vergelyk dit, sê nou maar, dit lyk amper soos die Nike tekkies. Kwantiteit is 'n gespesifiseerde getal of bedrag. Maksimum is die hoogste moontlike bedrag. Produk is enige iets wat in 'n mark aangebied word en in 'n behoefte of begeerte voorsien. Dit kan goedere en dienste wees. So dit is iets wat mense se behoeftes en begeertes voorsien. Gerieflik is geskik vir jou gemaak, doel of behoeftes. Nou die funksies wat jy in die saakonderneming kry, is die administrasie, aankope, bemarking, finansies, openbare betrekkinge, menslike hulpbronne, produksie en hoofbestuur en risikobestuur. Nou, ons gaan vandag kyk na die administrasiefunksie, die aankoopfunksie en die bemarkingsfunksie. Nou, by hierdie prentjie kan julle sien dat die administrasiefunksie is gewoonlik verantwoordelik vir die insameling van data. Hulle verwerk die data en hulle berg die inligting, so hulle stoor die inligting. Die onderneming se inligting word die administrasie voorsien die onderneming se inligting sodat hulle besluite kan neem. Hulle is verantwoordelik vir die hantering van inligting. Dit sluit in die insameling, verwerking, berging van data en beskikbaarstelling aan die bestuur vir besluitneming. So jy stel al hierdie data of inligting vir die bestuur beskikbaar, sodat hulle op hierdie data hulle besluite kan neem. Inligtingstegnologie of IT soos baie dit ken, speel 'n groot rol want rekenaars word gebruik om inligting te skep, te berg en te kommunikeer. Hulle verantwoordelikheid is algemene kantoorpligte soos papierwerk, die bye van rekords, poshantering, ontvangswerk en die druk van kopieering. So julle moet mooi oplet dat dit is die administrasie se verantwoordelikhede. Nou die aankoopfunksie. Dit behels die aankoop van goedere en dienste wat deur al die ander funksies of departemente in die saakonderneming benodig word. Die saakonderneming moet verseker dat hulle by die beste verskaffer koop sodat hulle produkte dan 'n goeie gehalte is. Die regte gehalte en kwantiteit goedere en dienste teen die regte prys en tyd aankoop om 'n maksimum wins te waarborg. So die aankoopfunksie is baie belangrik om seker te maak dat hulle goeie gehalte koop vir die prys waarvoor hulle dit betaal sodat hulle 'n goeie wins kan waarborg. Die funksies moet weet hoeveel voorraad en watter soort in die onderneming beskikbaar is. Mens noem dit voorraadbeheer. Want net nou koop hulle van daai produk en hulle het nog van dit in die onderneming. So dit help om voorraad
tekorte voorkom, zodat er niet tekort is van iets zodat die productie niet kan aangaan nie. Dit verhoed dat voorraadvlakke hoog is en dat die voorraad verouderd of beskadig raak. En hulle gebruik baie voorraadbeheerstelsel, so baie ondernemings gebruik 'n voorraadbeheerstelsel om te beheer hoeveel voorraad hulle nog het en wat hulle moet kry sodat daar nie 'n tekort is nie. Handelsmerk en handelsnaam help die aankope departement om die regte gehalte produkte te koop, so dan weet hulle hulle moet daai handelsmerk koop, want dit is 'n goeie gehalte. So handelsmerk is die afbeelding of simbool wat vervaardiger gebruik om die produkte te identifiseer. So dis 'n simbool wat daai produk identifiseer. Handelsnaam is die naam van die produk. Die bemarkingsfunksie, nou hulle, dit is hulle verantwoordelikheid om te verseker die produk of diens word aan die kliënte verkoop. So hulle moet seker maak hulle adverteer sê nou maar goed sodat die kliënte die produk kan koop. Dit behels marknavorsing en om uit te vind wat die verbruiker benodig. So hulle moet navorsing doen oor wie hulle teikenmark, is daar aanvraag na die produk ensovoorts. Dit kan gedoen word deur gratis monsters van 'n produk uit te gee, so met ander woorde 'n sample soos wat julle dit sal ken vir mense te gee om dit uit te toets, pamflette uit te gee of advertensies op televisie of radio te plaas. As ons kyk na bemarking, kan ons kyk na die 4 P's. Dit is baie belangrik om hierdie 4 P's te onthou. Die 4 P's is die produksiebeleid, die prysbeleid, plekbeleid en promosiebeleid. Nou die produksiebeleid is die produk moet die behoeftes van die kliënte bevredig. Prysbeleid is die produk moet verkoop word teen 'n prys wat die kliënte bereid is om te betaal. So jy moet seker maak dat die kliënte daai prys sal betaal sodat die produk kan verkoop. Plekbeleid moet jy seker maak en kyk watter plek is gerieflik vir die verbruiker om dit te koop, so waar jy dit kan versprei. Promosiebeleid is die produk of diens moet bevorder word deur reklame, verkope en publisiteit. So promosie is byvoorbeeld nou om 'n advertensie of pamflette uit te deel. Dan julle huiswerk is eerstens om die volgende woorde te definieer: berging en gerieflik. Vraag 2, noem die 8 funksies van die sakeonderneming. Vraag 3, verduidelik die hantering van inligting deur die administratiewe funksie. Vraag 4, bespreek die belangrike rol wat die aankoopfunksie in onderneming moet verrig in verband met die aankoop van goedere en dienste. Vraag 5, verduidelik die doel van die voorraadbeheer. Vraag 6, definieer die handelsmerk en handelsnaam met 'n voorbeeld. En vraag 7, verduidelik die aktiwiteite of take van die bemarkingsfunksie, naamlik die 4 P's.